Jy luister na Amelie FM saam met my, Jean-Ric Odendaal, en wat 'n besonderse voorreg is dit nie vir my vandag hierso om uit 90.7 vir Pieter Dahl van VR met private ambulansdienste, hoor, dis 'n mond vol, saam met my in die ateljee te hê nie. Hi, goeiedag Pieter, hoe gaan dit aan jou kant? Ek het geen vars klagtes nie. Net die oues wat nie wil weggaan nie. Nee, jy sê mos hy. Jou spoedboetes en so. Net so. Pieter, jy is van VR met en julle doen briljante dinge hierso in Bloemfontein en veral as dit kom by nooddienste. Gee vir ons in 'n neutedop net so 'n vinnige breakdown van wie is julle, waar kom dit vandaan, hoe die ontstaan gekom en wat is so spesiaal van julle? Ag, ek dink ons is pure blood Bloemfontein. Ons is 'n Bloemfontein besigheid. En ons is al vir die afgelope 4 jaar hierso. Ek dink ons het nou al redelik ons naam vasgesit as 'n trusted ambulansdiens en goeie diens. Ons is al so 4 jaar oud, soos ek sê, en dan ja, ag, dis net lekker om ons mense te kan help in Bloem. Ek hou van dit. Ek hou van dit en ek hou ook van julle motors en julle brand en dit wat julle uitsit daarso in die wêreld om te sien. Baie baie nice, Pieter, baie nice. Ja, thanks. Ja, ons het nou net ons nuwe kar op die pad gesit saam met Boesem met ons het 'n Isuzu Max. 3 liter. Kyk, 4x4. Kyk, ons gaan nou oral. So ons het hom juis gekry om te kan help vir Botshabelo en daai plekke waar die ander ouens nie kan uitkom nie, want hulle karre is te laag. Ek verstaan. So ons het letterlik gegaan en hulle het met ons gekom en gesê, "Kom ons vat hande en ons koop hierdie kar," en ons het hom gebrand en ja, hy lyk, ja, beautiful. Ek kan in my eie logika raak sien dat so 'n voertuig is 'n paar rand, want dis nie net die voertuig as bate nie, maar dit is dit wat nog as toebehore in die voertuig ook ingaan. Ja, en die ding is die ligte en die sirenes en daai goedes moet alles op 'n sekere standaard doen, want ons betaal liability en daai goed op die karre. So jy ek meen, ons versekering op die kar is R10 000. So omdat Dit hy gee vir jou- response kar is en is high risk. So dis soos die ouens sê daar in die lande in die van die versekeringswêreld. Ja, nee, jy versekeringswêreld. stel vir my 'n hoë risiko. Ja, nee, okay, ons is nou. So ja, maar ja, die kar is juis gekry om te kan beter help. Want as dit Bainsvlei, as dit gereën het, ag, Modder. gaan try daai paaie ry. So ons het eers 'n Polo gehad, Polo TDI. En ja, hy het goed gedoen, maar die potholes het hom ook gewen. So het ons nou besluit, nee, kom ons het Boesem het gesê, kom ons kry iets wat regtig uitstaan en wat bietjie hoër is, wat gaan werk vir die omstandighede in die plek. Dis hy, dis hy. Maar dan nou dit nou ook vertel, Pieter, julle doen ook baie. En nie net as dit kom by nooddienste nie, maar ook so vir die gemeenskap. Jy het vir my vroeër verduidelik en julle het 'n ellelange CV van al die dienste wat julle lewer en dan ook so die goed wat julle teruggee vir die gemeenskap. Wil jy nie vir ons luisteraars net sommer so 'n paar bullet points gee van al dit wat julle doen nie? Ja, ag, is lekker. Ons probeer alles wat ons kan help, waar ons jou nie kan help nie, gaan ons gaan soek om jou te kan help. So ons help met mediese fondse as daar moeilikheid is by jou huis, enige iemand wat hartaanval of een van daai, dan kry ons weer ons goedjies wat ons educate, wat ons bietjie gaan uitgaan en gaan vertel vir die kinders en vir die skole van wat aangaan, wat om nie te doen, wat om te kyk voor, noodnommers uit te deel sodat hulle kan weet Wie as daar om te moeilikheid bel, is wat of om wie te om te doen, bel ja. en goed is. En die lekker van ons is, ons het nie 'n kontrolsenter wat antwoord en sê, "Ag, druk 1 vir hartaanval, druk 2 vir." Ons het letterlik, jy praat onmiddellik met 'n paramedic Dis cool. en Crystal het meeste van die tyd die foon en sy gaan onmiddellik vir jou en sy gaan eers respond ook. So sy sal op pad, as jy vir haar gesê het ek is in Willie Albertstraat 7, en dan begin sy al te ry na jou kant toe. Terwyl sy nog met jou chat. Terwyl sy met jou chat en dis die lekker en dan kan sy uitvind wat gaan aan en dan laat sy een van die ambulanses so lank kom. So dit maak dit net baie makliker en korter om alles te reël. Ek hoor jou, maar dan praat sy ook natuurlik met haar beste Engelse aksent met Ja, sy, kyk, ons is nog besig om vir haar Afrikaans mooi te leer. Sy kan baie lelik praat in Afrikaans as ons jaag na tonele toe en mense wil nie uit die Wil pad nie uit uit die pad uit gaan nie, Maar ja. maar daar het sy goed Afrikaans begin leer, maar die Afrikaans het ons, sy verstaan dit nou al baie goed. So sy kom daar van Kenia af. So O, ja. sy is 'n hoër Engels. En ons lag altyd as ons by die mense kom, vir al die ou mense, en dan sê sy ja, vra sy miskien, ja, "So what is your pain from 1 to 10?" En dan kyk hy haar so van en dan sê ek vir die oom, sy vra, "Wat is jou pyn van 1 tot 10?" En sy, "O nee, dit is 7." So hulle is nog nie by die Engels nie, hulle sukkel nog, maar is lekker, dis ons geniet dit. As ek nou so 'n paar vinnige vragies vir jou kan vra, Pieter. Wat is een van die vreemdste oproepe, noodoproepe wat jy al gekry het? Ja, dit kan interessant raak. Ons het die vreemdste een het ons het 'n oproep gehad, seker so, ek dink is 'n jaar en 'n half terug, wat die ou gery het daar by Stadion. Swembad en hy het letterlik net gery op pad werk toe, toe val die boom en die boom het letterlik reg deur hom gedruk en Deur die motor nou. Deur die motor en deur hom. Oh wow. Het hom er letterlik vas. Ons het hom Groot genoem, want en hulle het letterlik die boom afgesny en hom in die hospitaal gaan uithaal en hy loop. Hulle het letterlik, hy loop vandag. Ons is soos in dit is unbelievable. Ek hou van die benaming. Ja, ons het hom, want ek I am Groot. Ja. So hy is regtig, hy is ons Groot gewees. En wat is dit, as jy vir my moet sê in drie woorde, wat behels dit om 'n paramedikus te wees van dag tot dag? Hoe's my lewe as 'n paramedikus is ek? Energy drinks, slaaplose nagte en ja, jy moet nie verhoudings gaan soek van die ding nie. Pieter, baie dankie vir die lag, dankie vir die deel. Dankie baie vir Ons die hou julle dop. Ek sien julle doen fantastiese goede aan ons luisteraars. As julle nog nie weet wie is VR Privaat Ambulansdienste nie, Ja, nou weet VR ek hom. Met, nee, regtig, mense, gaan doen 'n bietjie huiswerk. Hulle is briljant. Hulle staan ons gemeenskap by en ek haal my hoed in Ag, baie respek dankie. vir hulle af. Pieter, dankie dat jy Waardeer. by ons kom kuier het. Dit is 'n groot plesier. Ons waardeer. Dankie baie. Bly gerus ingeskakel. Oeg, hoor nou hoe knoop my tong so. Ingeskakel. Daar's hy. Bly gerus ingeskakel. Ons het nog vele lekker musiek net hierna wat volg.